Nou ek het gister begin praat oor dubbele standaarde en gesê almal op hierdie aarde het in een of ander area, indien nie al hulle areas, maar dubbele standaarde waarop ons lewe. Ons het 'n standaard vir onsself waarmee ons happy is, waaraan ons self nie eens voldoen nie, altyd nie, en dan het ons 'n standaard buite waar volgens ons almal en alles om ons oordeel. En weet jy, imagine net hoe fantasties sou dit kon wees as ons in die beginsel kan stap, soos die Bybel sê, doen aan ander, sien ander, praat oor ander soos jy graag oor jouself gepraat wil word. Hanteer ander soos jy graag hanteer wil word. Want wie, hoekom? Soos jy dink, so is jy. Wat jy dink en praat, sal jy ervaar. Ons kan so maklik ander oordeel en anders beskinder. Nou is my vraag, is dit wat jy graag wil hê mense moet doen? Nee, glad nie. Dink aan hierdie een. Doen, dink, praat, hanteer ander mense soos jy graag hanteer wil word en ons hele lewe sal verander.